Goedemorgen, het is maandagochtend, die 1 augustus en een mens kan maar net sê, die tijd vliegt daarom nou vinnig. Natuurlijk praat ik hier vanaf die wallen van die groot rivier en vanochtend wil ik gauw een paar dingen kwijtraak rondom Julius Malema. Nou, Julius Malema was eindelijk niks geweest totdat die pers hom opgebouw het en vir hom ongekende mag verskaf het, een machtsbasis verskaf het. En ja, dit is so dat hy is een relatieve klein groepie. En dis wat baie mense dan gebruik en sê, Malema hou nie vir ons een bedreiging in nie, want hulle is een nie een noemenswaardige groep nie. Hulle is een kleinere groepering, alhoewel in die politieke spectrum is hulle redelijk klein volgens alle verskonings wat aangebied word rondom Julius Malema. Maar allemaal praat oor die onderhoud wat hy gehad het met die Britse journalist, sowel as sy toespraak, waarin hy gesê het dat Suid-Afrika sy erp spring is hier. Nou die Arab Spring was die spontane opstand wat ons in Egypte gekry het en in Tunesië. En dit het so daar in die Midde-Ooste so deurgevee deur die lande wat een noemenswaardige verandering in die beheer en die leiers van daardie land teweeggebring het. Nou om hier te waarsku dat die Arab Spring vir Suid-Afrika op pad is, is net so goed soos Thabo Mbeki wat onlangs gesê het dat daar is een opstand bezig om te broei in Suid-Afrika. So beide van hierdie groeperings waarsku nou dat daar kan een opstand kom of die Arab Spring kan uitbreek waar mense dan spontaan in opstand kom in die proces. Malema gaan ook verder en hy maak een ander stelling en hy sê daar so dat die wit mense sal die eerste teiken wees. Hoor wat sê ek? Hy sê die wit mense sal die eerste teiken wees wanneer woede die armes in opstand dwing. Wanneer hy die Arab Spring dan afskop of die opstand, soos Mbeki dit noem, dan gaan die wit mense die eerste teiken wees. Nou is daar in diezelfde commentaar wat gelever word, sê bijvoorbeeld op Facebook en YouTube en daar die kanale is dat die EFF is een klein groepering. Hulle is nie naaste by groot genoeg om een erfspring in Suid-Afrika tot gevolg te heen nie. Nou, dis hier waar ek wil waarsku. Ek gaan nie nou nog praat oor wat hy alles gesê of kwyt geraak het nie. Ek wil fokus op die feit dat haas elke revolusie ter wereld het met een man en een idee begin. Een vuurhoutjie is nodig om een veldbrand van enorme proporties aan te steek. Toe Fidel Castro die revolusie in Cuba begin het, het hulle met 'n seilboot geland wat net 25 mense kon vat. Daardie yacht waarmee hulle geland het, was die Granma. En die Cubaanse koerante vandag is nog steeds bekend as die Granma met verwysing na die eerste bootjie waarmee hulle aangekom het vanuit Mexico, waar hulle hierdie hele revolusie dan beplan het. En dan sien ons dat hulle 'n bietjie gesukkel het aanvanklik, want uiteindelik was Fidel Castro omtrent 200 man sterk. 200 man sterk. Daarteenoor was Batista van Cuba sy gewapende magte 28.000 man sterk. Uiteindelik het die populatie spontaan begin inval by Fidel Castro en soos wat sy veldtog aangegaan het, het die Weermag ook kante begin wissel
die eenhede, wat dan hulle loyaliteit aan hom verklaar het. En so het Fidel Castro dan op 29-jarige ouderdom Havana binnengery. Nou, natuurlijk was die CIA ook ooral betrokken. Die CIA het beide kanten toe geld gegee vir een geval hulle die verkeerde in sou bek om dan hierdie poging te laat slaag of dan te laat misluk. Nou, hier in Suid-Afrika is Julius Malema beslis heel wat sterker as 200 en hulle het 'n relatiewe voetspoor van waaraf hulle hierdie revolusie in Suid-Afrika dan of hierdie erp spring of hierdie opstand af vanaf kan loods. Baie gaan afhang van hoeveel aandag hy van die pers en die media ontvang in 'n groot sin, maar ek dink hier is al baie beplanning wat aan die gang is hier in Suid-Afrika juist vir so 'n erp spring of dan 'n potensiële opstand van die massas. Malema praat graag van dis 'n leierlose revolusie waar die massa spontaan gaan in opstand kom teen die wit mense as eerste teiken en dan sekere swart elite gaan ook in die proses onderbly. Daarom kan ons dit nie ignoreer nie, omdat dit reeds in die geskiedenis by verskeie plekke gebeur het. Dit bestaan. Maar weer eens het ons te lank in 'n beskermde atmosfeer in Suid-Afrika gewoon en groot geword en ons aanvaar dit as die norm en enige iets buite hierdie norm is ondenkbaar. So ek sê vandag onomwonde dat Malema het die vermoë om 'n opstand, 'n revolusie in Suid-Afrika te ontketen, sou hy dit wou doen. So is daar ook ander groeperinge. Maar onthou, dit is die een wat die meeste geweld doen, die meeste aanhitsing doen, is die een wat op die ou einde die maklikste die massas se woede gaan misbruik tot 'n eie politieke voordeel. Maar vir my en vir jou, hoor wat sê, die wit mense sal die eerste teiken wees. Daar staan nie, swart mense gaan die eerste teiken wees nie. Hy het nie gesê, kleerlinge gaan die eerste teiken wees nie. Hy noem nie eens kleerlinge of swartes as 'n tweede of 'n derde teiken nie. Nee, sy fokus is net op die wit man. Daarom is dit belangrik dat ek en jy wat blank is, moet besef dat ons in alle opsigte die teiken is en die teiken gaan bly. En daarom is dit nodig vir ons om nou meer as ooit tevore bewus te wees en om voor te berei vir dit wat op pad is. Want as ons gaan kyk na gevegsaanduidings, tydskale, alles wat daarmee saamloop, dan wil dit wat dit lyk asof dit maklik hier by die einde van die jaar kan gebeur. Dis wanneer die ANC hulle nasionale kongres het waar 'n nuwe leierskap gekies moet word. Dis die ideale omstandigheid om hierdie groot oproere of dan opstand in Suid-Afrika of revolusie dan van die grond af te stuur. Die enigste mense wat nie reg is hiervoor nie, is ons mense. Want ons glo in westerse wet en orde en dat dit gaan seëvier. Terwyl alle tekens daarop is dat dit nie in Suid-Afrika meer werk nie. Ons sien nou 'n verval in die juridiese stelsel, die, met ander woorde die wette en daai tipe die regstelsel. Ons sien 'n verval in die polisie se vermoë en in die weermag se vermoë. So waar gaan jou beskerming vandaan kom? En dis eintlik waarop ek nou vir oggend wil fokus. Hierdie erpspring waarskuwing van Malema het meer diepte as wat ons dink. En dis meer 'n werklikheid as wat ons wil dink. En daarom hardloop ons tyd uit, want hulle is reg om te begin. Ons is nog nie eens reg om onsself te begin verdedig nie. Ons is nie naasteby gereed vir dit wat oor ons pad mag kom nie. Maar dit kan baie vinnig verander. Maar dit begin normaalweg by daai een persoon
wat met die mense rondom hom begin praat, en as mense begin insien, dat hier is probleme op pad, dan swaai ons dalk nog een sekere presentasie van die wat nie wil sien nie, en die wat siende blind is, en die wat nie na die waarskuwings wil luister nie. Ons tyd hardloop nou uit om te waarsku. En as jy nie weet waar jy jouself bevind nie, as jy nie 'n plan het nie, sluit dan aan by die Suidlanders. Het sy dit Suidland siviel is, of dan by Suidland verdediging. Ons kan jou handig gebruik, laat inskakel, help om uit te kom, en help dat jy deel is van die getalle vir oorlewingsdoeleindes. Ons oorlewing, en ek het dit ook al baie gesê, lê in ons getalle. Wat dan georganiseerd kan reageer om wet en orde te herstel en om daarom 'n mate van 'n lewenswyse vir ons mense te skep. Nou, mense sê baie vir my, ek moenie meer waarsku nie, want die wat nou nog nie aan boord gekom het, die sal waarskynlik nie aan boord kom nie. Maar die ander kant is so, dat daar nog steeds baie aansluitings is wat deurkom. En daarvoor is ons dankbaar, want daar is ook heel wat kundigheid wat nou inkom en wat na vore tree en wat ons dan kan aanwend tot voordeel van ons saak. So moenie wag daarmee nie. Sluit vandag nog aan. Maak werk daarvan, want al die gevegsaanduidings wys vir ons dat die tyd min raak in Suid-Afrika. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, en as jy nog nie ingeteken is op hierdie kanaal nie, sorg dat jy inteken, dat jy die hou van knoppie druk, dat jy die kennisgewingsknoppie druk, daar waar die klokkie is, sodat jy die kennisgewings kan kry, sodat meer en meer mense hierdie boodskap wyer en verder kan hoor. Aan elkeen van julle, mag dit 'n goeie week wees. Staan sterk, wees gereed en wees reg. En deurentyd, bly in gebed en bly dankbaar dat ons daar is. Dankie.